Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Nou, ons is nou aan die ander kant van Paasfees. Jesus het uit die dood uit opgestaan en hy verskyn nou aan sy disippels elke nou en dan vir 40 dae lank. Verskyn hy in hulle en leer hy hulle. So ons gaan vir 40 dae tot en met hemelvaart, gaan ons praat oor hierdie verskynings en dit wat hy sy disippels geleer het in hierdie tyd. Kom ons begin in die begin, die dag toe Jesus uit die dood het opstaan. Matteus 28 sê, vroeg sondagmore, terwyl het begin lig word, het Maria Magdalena en die ander Maria na die graf gaan kyk. Skielik was daar 'n geweldige aardbewing, omdat daar 'n engel van die hemel afgekom het, die klip voor die graf weggerol en daarop gaan sit het. Sy gesig het geblink soos weerlig en sy klere was sneeuwwit. Die wagte het van die angs begin bewe oor die engel en toe soos dooies bewusteloos neergeslaan. Daarop het die engel die vroue aangespreek met die woorde, julle hoef nie bang te wees nie. Ek weet julle soek Jesus wat gekruisig is. Hy is nie hier nie, want hy is opgewek uit die dood, presies soos hy gesê het. Kom kyk, hier het sy liggaam gelê en gaan sê nou dadelijk vir sy disippels, Jesus is uit die dood opgewek en hy gaan julle so lang vooruit Galilea toe. Nou, ons kan aanhou lees, maar die story, ek weet nie, hy gryp jou nog steeds, nee. Keer op keer, as ons die opstandingsverhaal lees, ek kan net aanhou en aanhou lees. Hoekom? Want dis die kern van my en jou geloof. Kersfees is fantasties, Jesus kom aarde toe. Paasfees, Goeie Vrydag, ek bedoel, dis love, love, love. Hy het gesterf vir ons, hy het ons sonde op hom geneem. Hy is hierdie wonderlike, liefdevolle God wese wat al die straf op hom neem. So alles is nog mooi. Maar dan kom die groot curveball. Hy staan uit die doodheid op. Jy sien, daar was al baie goeie mense in die geskiedenis, baie goeie leier, baie goeie politieke leiers, wat al regtig die straf gevat het, regtig soos hulle sê, die bullet gebyt het, die opoffering gemaak het vir sy volk, vir sy mense. Daar was al baie goeie baase, bestuurders, wat regtig al die pryse betaal het. Maar daar was nog nie een, wat uit die dood het opgestaan het. En dis waar die verskilling kom, dis die kern van jou en my geloof. En daarom, vandag begin ons hierdie journey van ek wil leer by die opgestaande Jesus. Die eerste ding wat ek leer is, moenie vrees nie. Dit is 'n groot les, want die kern van my en jou lewe is vrees. Vrees vir die aarde, vrees vir die tydelike, vrees vir siekte, vrees vir dood, vrees vir hongerte. Dink bietjie, 90% van alles wat jy doen, doen jy oor vrees. Wat van ek en jy kan vry word van vrees en net sê, wel, hy klaar die dood oorwin, so wat is erger as dit? Wel, hy klaar die tydelike oorwin, ek gaan vir ewig by hom wees. Wel, my eindbestemming is klaar uitgesorteer. Alles is perfek gereël vir my finale jare. Dis by hom. So, hier is die eerste les vir jou en my. Moenie vrees nie. Ons sien disippels van hier af verder, vreesloos leef. Hulle leef bold. Hulle preek in Jerusalem, hulle verander die wêreld. Hoekom? Want hulle het gehoor. Moenie vrees nie. Jy hoef nie meer te vrees nie. Jesus leef. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir opstanding Sondag, die kern van my geloof. En dat alles begin by hierdie woorde, moenie vrees nie. Dankie dat ons vreesloos kan leef, Here. Dankie dat ons voluit, vry kan leef, met boldness kan leef. Ons hoef nie te vrees nie. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.